van die Heilige Gees. Amen. Genade vir u en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. En met die Gees. Welkom by hierdie Sondag Heilige Mis. En ons het baie deelnemers wat deur die vertoning van die video ook saam met ons sal deelneem. Want nie al ons kerke staan nou ook nie, veral in die Wes-Kaap. En daar is ook baie min mense wat die kerk kan bywoon as gevolg van die beperking van aantal mense. So daar is baie wat saam met ons is geestelik. Laat ons hulle ook dan in ons harte dra en met ons gebede. En dan, met die waarheid, laat ons ook dink aan hulle wat nie met ons kan wees nie, deur die vertoning van die verskyning van die video of enige ander manier nie. Aan ons families, ons gesinne, en besonders vandag al ons vaders, wat ons opdra met gebed en ons bid vir hulle. Ons staan hier voor die Here. Laat ons die Here se genade en sy vergifnis vra. Vir ons as volk en ook vir my en vir jou as individu. Ek bely voor u, almagtige God, en voor u, my broers en susters, dat ek uitermate gesond in my gedagtes en my woorde, deur wat ek gedoen het en wat ek versuim het om te doen. Deur my skuld, deur my grootste. Daarom vra ek die geseënde Maagd Maria, al die engele en heiliges, en ook u, my broers en susters, om vir my te bid tot die Here ons God. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Here,
Gee, o Here, dat ons altyd die heilige naam mag vereer en bemin, want die sal nooit ophou om hulle te lei, wat die op die fundament van die liefde gevestig het nie. Die onze Here Jesus Christus seun, wat met U in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, God tot in alle ewigheid. Amen. Een voorlesing uit die profeet Jeremia. Jeremia het gesê, ek hoor almal fluister, angs van alle kante. Sê dit, kom ons sê vir die koning wat Jeremia sê. Selfs my vriende wag, dat ek tot 'n val kom. Hulle sê, miskien loop hy in die val, en dan kan ons hom bykom, en ons op hom breek. Maar U is by my, Here, en U is magtig en sterk. Dit is die wat my vervolg, wat sal val. Hulle sal nie wen nie. Hulle sal teleurgestel staan, want hulle sal nie in hulle doel slaag nie. Die skande van hulle neerlag sal nooit vergeet word nie. Here, Almagtige, U oordeel is reg. U sien raak wat diep in 'n mens is. Laat my sien hoe U my vyande straf, want ek gee my saak in U hande. Sing tot eer van die Here, loof hom. Hy red die arme uit die mag van slegte mense. Dit is die woord van die Here. Beurtpsalm. In U groot liefde antwoord my God. In U groot liefde antwoord my God. Terwille van U word ek verneder. Ek het in skande gekom. Ek het 'n vreemdeling vir my broers geword, 'n buitestander vir die seuns van my moeder, omdat liefde vir U huis in my brand en die beledigings teen U gemik het my tref. Beurtpsalm. In U groot liefde antwoord my God. Daarom bid ek tot U, Here, in die tyd van genade verhoor my. In U groot liefde antwoord my, o God. Antwoord met U getroue hulp. Uit U goedheid van U troue liefde verhoor my. Wend U tot my in U barmhartigheid, o God. Keervers. In U groot liefde antwoord my, o God. Die verdruktes sal dit sien en hulle verheug. Soek God en julle harte sal moed skep, want die Here verhoor die armes en minagtenis en gevange volk nie. Laat hemel en aarde hom prys, die see met alles wat daarin wemel. Beurtpsalm. In U groot liefde antwoord my. Tweede skriflesing, 'n voorlesing uit die sendbrief van Sint Paulus aan die Romeine. Deur een mens het die sonde in die wêreld gekom, en deur die sonde die dood. En so het die dood tot al die mense deurgedring, omdat almal gesondig het. Die sonde was al in die wêreld, nog voordat die wet van Moses gegee is. Maar sonde word nie toegereken as daar nie 'n wet is nie.
Nietemin het die dood heerskappy gevoer van Adam af tot by Moses, ook oor mense wat nie gesondig het op dieselfde manier as waarop Adam oortree het nie. Daar is ooreenkoms tussen Adam en hom wat sou kom. Maar met die genadegawe is dit anders as met die oortreding. Deur die oortreding van een mens het baie gesterf. Maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van een mens, Jesus Christus, gekom het, is veel oorvloediger en baie geskenk. Dit is die woord van die Here. Dank sy. Die Evangalie van die Here. Lof aan U, Here Jesus Christus. Johannes, 3 keer vanoggend het ons gehoor uit die mond van Jesus, moenie vrees nie. Alhoewel in die Afrikaanse vertaling die 3de keer was, moenie bang wees nie. En die Here gee vir ons vandag hierdie versekering, dat as ons saam met hom loop, ons hoef nie te vrees nie.
Hierdie tyd van die jaar, van die kerkjaar, wanneer ons die groen misgewaarde aantrek, is die tyd wanneer ons saam met Jesus Sondag na Sondag saamstap en die geheimenisse van ons geloof bepeins. Ons het die groot werke en dade van Jesus herdenk met die vastyd en die paastyd en die neerdaling van die Gees. En nou, ons wat met Jesus herbore is, uit water en die Gees, en wat een geestelike lewe probeer lei, ons loop saam met hom, Sondag na Sondag, week na week, en ons bepeins sy woorde. Moenie vrees nie, soos hy 3 keer vir ons vandag gesê het. Deze skriflesing vertel van die profeet Jeremia en die omstandighede waarin hy gelewe het. Dit laat my dink aan daardie apartheid jare, toe ek in Diepkloof in Soweto gewerk het. Daar was altyd 1 of 2 mense in die kerk wat elke week neergeskryf het wat ek gesê het. En dit 'n maandag oorgehandig aan die polisie. Dit was tyd wanneer mense baie bang geword het. Ons het baie gevrees destyds. Maar die woord was vir ons, soos dit vandag vir ons verkondig word, moenie vrees nie. So, in Jeremia, die mense sê, kom, gaan sê met die koning dit wat hierdie profeet sê. Hy is boos, hy mislei die mense. Omdat hy 'n getroue dienaar van die Here was, en wat probeer het om op 'n eerlike manier sy geestelike lewe uit te leef. Maar ons het sulke omstandighede ook vandag. Hoeveel mense onder ons is bang vir die toer? Dit wat ander mense sê en maak in die geheim. En dit wat hulle gebruik om mense te mislei of mishandel of seer te maak. En ons weet hierdie vrees so. En Jesus sê ook vir ons, moenie bang wees nie, moenie vrees nie. Die woord sê in die Beetpsalm op so'n pragtige manier, terwille van U word ek verneder en het ek in die skande gekom. Ek het 'n vreemdeling vir my broers geword, 'n buitestander vir die seuns van my moeder, omdat hierdie mens probeer om getrou te wees. Daarom bid ek tot U, o Here, in die tyd van genade, verhoor my. Dit is hoe die woord vandag ons aanmoedig, hoe die woord vandag ons vertroos, veral ons wat tussen sekere soveel vrese leef. En as die woord ons so vertroos, dan het dieselfde woord wat vlees geword het vir die mense gesê, moenie vrees nie, moenie bang wees nie. Daar is nie 'n mossie wat van die boom afval nie, sonder die kennis van julle Vader. En jy verloor jou hare soos ek, maar hy weet hoeveel hare het ek gehad en hoeveel het ek nog. Dis die woord, hy is daar, hy is deel van ons lewens. Hy is 'n Vader vir elkeen van ons, en hy het elkeen van ons lief. En dis sê die woord vandag, moenie vrees nie. Niks sal met jou gebeur sonder die kennis van jou Vader. En hy is vir ons almal lief. My voorstel vandag, begin elke oggend met daai woord van geloof. Jy hoef nie baie te bid nie in die oggend, maar net al jou gedagtes bymekaar bring en vir die Here jou God sê, Vader,
ek weet, dat niks sal vandag gebeur nie, sonder die hulp wat U vir my sal kan verleen. Sal kan verleen, want God kan alles doen. So stel jou geloof op hom, en elke oggend begin daar met daai paar woorde. Ek lê my hart, my verstand, my krag, my werke en my dade, my mense, my man, my vrou, my kinders, ek sit hulle almal in U hande, want ek weet wanneer ons by die einde van die dag kom, sal ons nog in U getroue hande wees. Ons geloof. Ek glo in een God, die almagtige Vader, skepper van die hemel en aarde, en ons Vader. Ek glo in een Here, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God en waaragtige God, vertrek nie gemaak nie, eden wees met die Vader, deur die alles gemaak is. Hy het ons mense, in die wille van ons saligheid, neergedaal uit die hemel. Hy het vlees geword, deur die Heilige Gees, uit die Maagd Maria, en het mens geword. Hy het ook vir ons gekruisig. Hy het onder Pontius Pilatus gelid, is begrawe. Die derde dag het hy opgestaan, volgens die skrif. Hy het opgegaan na die hemel, en hy sit aan die regterhand van die Vader. Hy sal weerkom in heerlikheid, om die lewendes en die dooies te oordeel, en sy ryk sal sonder einde wees. Ek glo in die Heilige Gees, Here en Lewensmaker, wat uit die Vader en die Seun voortkom, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete. Ek glo in een Heilige, Katolieke en Apostoliese Kerk. Ek bely een doop tot vergifnis van sonde. Ek verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige ewigheid. Dierbaares, laat ons dan ons harte oopmaak vir die Here wat sy woord aan ons gerig het. Vader, help ons almal, deur U woord wat ons vandag gehoor het, om by U vertroosting, U teenliefde en barmhartigheid, U goedheid en die ewige liefde te ondervind en deurbring. Vader, seën U al die mense, veral hulle wat vreesbevange is. Verseker ons almal van die ewige liefde, U teere goedheid. Laat ons bid. Ons bid vir die hele kerk dat ons vandag gehoor mag gee aan die woorde van die Meester. En laat ons almal disippels wees, volgelinge wat hierdie woorde dagliks uitleef. Laat ons bid. Ons bid vir ons gesinne vandag, en in besonder vir die vaders van elke gesin. Mag die Here hulle seën, hulle krag gee om voorbeeldige vaders te wees, in die voorbeeld van die ewige Vader, die Vader van Jesus, wat ons Abba, ons Vader noem. Mag God al ons vaders sterkte en krag gee, om volgens hulle geloof steunpilare te wees vir hulle kinders, vir hulle vroue en hulle gesinne. Laat ons bid. Ons bid vir die vele mense wat siek is, en
en veral hulle wat onder hierdie pandemie ly. Vader, strek die genesende hand van Jesus oor almal om te genees en te herstel. Laat ons almal deur ons deelneming aan die kruis lewe vind ten volle. Laat ons bid. Ons kom hier voor die Vader en daar is baie wat deelneem deur die vertoning van hierdie video. Ons bid en ons vra dat U wat die harte van elkeen ken, ons vrese, ons verlange, ons bekommernisse, ons planne, seën almal en gee ons die krag van die Heilige Gees. Laat ons bid. En vir hulle wat gesterwe het, al ons afgestorwenes, mag hulle deelneem in die ewige lewe van Jesus wat opgestaan het en wat leef en heers. Laat ons bid. Vader, verhoor ons almal in die naam van Jesus, onze Here. Amen. Sodat ons daarna sal verlang om U te dien, deur Christus onze Here. Amen.
Mocht die Here met u wees. Oorleg die harte. Laat ons die Here, ons God dank. Dit is waarlik paslik en regverdig en heilsaam, om die Allerheiligste Vader altyd teenoor ons te dank, deur Jesus Christus, ons Here. Deur sy kruis en opstanding het hy ons van die sonde en die dood bevry en ons geroep tot die glorie van die nuwe lewe. As hy bevore kom, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie en die eiendomsvolk van God. Vooral verkondig ons die magtige werke, want die het ons uit die duisternis na die eie wonderbare lig geroep. Daarom sluit ons aan by al die hemelse koning en verkondig uit een mond die heerlikheid met eindelose lofsange. Heilig is die o Heer, die bron van alle heiligheid. Daarom bid ons U, heilig hierdie gawes deur die Gees, soos die dood daar hoort te laat neerdaag, sodat dit vir ons die liggaam en bloed van ons Here Jesus Christus mag word. Terwyl hy oorgelewer is en vrywillig sy lyding aanvaar het hy brood geneem en die gedank, dit gebreek en aan sy disippels gegee en gesê, neem en eet almal hiervan, want dit is my liggaam, wat vir julle oorgelewe sal word. Net so na die maaltyd het hy die kelk geneem en nadat hy weer eens gedank het, dit aan sy disippels gegee en gesê, neem en drink almal hieruit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menige uitgestort sal word tot vergifnis van sonde. Doen dit tot my gedagtenis. Die geheimenisse van die geloof.
opstaan en keer, offer ons U Heer die brood van die lewe en die kelk van heil. Dank ons U dat U ons waardig bevind het om in die aanwesigheid te staan en U te bedien. Nederig bid ons, dat ons deur ons deelname aan die liggaam en die bloed van Christus een mag word deur die Heilige Gees. Here, dink aan die kerk wat dwaas oor die wêreld versprei is, volmaak haar in die liefde, saam met Franciscus ons paus en ek, die onwaardige dienaar en almal wat die altaar bedien. Dink ook aan ons ontslape broers en susters wat in die hoop op die opstanding rus, en aan almal wat in die barmhartigheid gesterf het. Verwelkom hulle in die lig van die aangesig. Ons bid U, ontferm U ons almal, sodat ons saam met die geseënde Maagd Maria, Moeder van God, met die salige Josef haar eggenoot, die salige apostels en al die heiliges wat deur die eeue Heer U behaag het, verdienstelik bevind mag word om as mede-erfgename van die ewige lewe U te loof en te verheerlik deur die Seun, Jesus Christus. Die kom en met kom en kom, ontvang U God almagtige Vader in die eenheid van die Heilige Gees, alle eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Aangespoor die gebod van die Here en deur sy goddelike woord onderrig, durf ons bid. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel en op die aarde. Gee ons vandag ons brood en vergeef ons ons schulde, soos ons ook ons schuldenaars en lei ons nie in versoeking, maar verlos ons van die boosheid. Verlos ons, Heer, ons biding van alle boosheid, en deur die krag van die genade vir ons daar met vrede, sodat ons gesteun deur die barmhartigheid vry kan wees van sonde en beveilig teen alle angs, terwyl ons wag op die salige hoop en die wederkoms van ons Heiland, Jesus Christus. Here Jesus Christus het aan die apostels gesê, vrede laat ek vir julle naam en vrede gee ek aan julle. Reken ons sondes nie toe, maar kyk na die geloof van die kerk en skenk haar goedgunstiglik eenheid en vrede volgens die wil, die wat leef en heers tot in alle ewigheid. Amen. En mag die vrede van die Here altyd met u wees. Amen. Oh,
Aanskou die lam van God. Aanskou hom wat die sondes van die wêreld wegneem. Salig is hulle wat na die fees van die lam genooi is. Dink aan die baie wat nie vandag die Heilige Kommunie kan ontvang nie. Ons bid vir hulle, ons bid saam met hulle. Mag die Here geestelik in hulle kom woon, in hulle gesinne. Elkeen 'n tempel van sy heiligheid mag word. Mag die Here teenwoordig wees in die gedagtes, in die hart, die gevoelens daarvan, die liefde. Mag die Here, die heerskappy, sy heerskappy heers in elkeen.
Laat ons bid. Here, U gee ons die liggaam en bloed van die Seun, om U lewe in ons te vernuwe. Verseker die barmhartigheid ons verlossing, en bring ons tot ewige lewe wat ons in hierdie Eucharistie vier. Deur Christus, ons Here. Amen. Jesus, U was reeds met Maria en Josef in Nazaret. Maak U keiser ons gesinne, deur gebed en liefdesdiens. Bind ons hartee aan mekaar, met 'n gees van deernis en verstand, dat ons niemand iets verskuldig is nie, behalwe die plig om mekaar lief te hê. Maak ons parochies ware feesters van genade en barmhartigheid, waar ons mekaar aanmoedig om in die leer te wandel, in liefde te leef, in liefde tot vervolmaking te bring, en ons die lig van die wêreld en sout van aarde te wees. Goeie Here, seën ons bisdom met Heilige Christus, wat ons lei om in die gemeenskap van die Heilige Gees te deel, en van die bronne van genesing en verlossing ons los te wees, saam met toegewyde broeders en susters, wat die volmaakte liefde nastreef. Seën ons ouers en katekete, in die uitleer van die geloof, wat hulle voorbeeldig aan ons kinders en jong mense oordra. En die gees van gebed bemagtig al ons lidmate om mekaar te dien en nie gedien te wil word nie. Seën ons jong mense om 'n hoop te stel om hierdie lig van die wêreld te volg. Onderwerp alle gesegde gewagte, Here Jezus, dat ons met mekaar versoen word, mekaar vergewe en waardeer, tot verheerliking van God onze Vader. Heilige Maria, Moeder van Jezus, bid vir ons, dat ons die dooproeping getrou mag uitleef. Heilige Josef, bid vir ons priesters, dat hulle getroude roeping mag volhard. Heilige Frans van Sales, bid vir ons, dat ons in Jesus mag leef. Bisschop Simon, seën ons bisschop, en ons gesinne, en ons Jesus ware in die middelpunt van ons lewe mag maak. Amen. Dankie vir die deelneming in die Heilige Mis, en ons dink aan u almal wat saam met ons is, deur die vertoning van die video. Ons vra die Here se seën op ons vir hierdie week, en mag ons getrou wees aan die woord wat ons vandag gehoor het. Met die Here se hulp, kom ons weer by mekaar volgende Sondag, om hierdie vroeg uur van 8 uur. Ons maak dit 8 uur, sodat ons dit kan versprei, uitsaai, en dan teen 10 uur kan die mense ook die vertoning by hulle hê. Dankie. Mag die Here met u wees. Geseën sy die naam van die Here, nou en vir altyd. Ons hulp is in die naam van die Here. En mag die almagtige God u seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gaan heen sonder vrees om die Here te verheerlik deur die lewe. Ons dank U.